Welkom, Eden FM luisteraars. Hier by ons sit koppe bymekaar en vanaand is ons 'n paneel mense. Die ateljee is vol. Maar kom ek groet eers vir Hans en dan gaan ek ons ander twee gaste voorstel. Hans, hoe gaan dit met jou? Baie goed. Ja, en ek is vreeslik opgewonde oor hierdie gas van ons. Ja. So, ons moet eers sê hoe ons aan die gas gekom het en ons kollega Natasha Eys is ook vanaand hier by ons. Ek dink die luisteraars ken vir Natasha. As julle nie vir Natasha ken nie, dan weet ek nie of julle kinders skool gaan nie. Want almal ken vir Natasha Eys. Hallo Natasha, hoe gaan dit met jou? Dit gaan goed, dankie. Dit is so lekker om saam met julle te gesels vandag. Ja, Tia, jy het nou gesê jy sal wil weet hoe het ons by dokter ons hoofgas uitgekom. Ja. En ja, ek was op pad terug van 'n skool af en toe luister ek hierdie vreeslike interessante um rubriek oor RSG en dit het my so geboei want ek kon hoor hier's iemand wat met ervaring praat en met kennis en alles en dit het prakties geraak en 'n dag later het ek en Hans bymekaar gekom saam met nog ander en toe vertel ek sommer net en daar begin Hans verder dink en ons dink gaan dit nie wonderlik wees as ons hierdie kundige kan kry om deel te wees van 'n koppe bymekaar sit nie, né? Ja, so luisteraars, dankie Natasha en ons is so dankbaar dat jy ons voorgestel het. Luisteraars, ons gas, sy's 'n Suid-Afrikaner, maar sy woon tans in Duitsland. En ek het haar CV deurgelees. Ek moet sê ek voel so bietjie overwhelmed met alles wat sy gedoen het. Sy's 'n kenner, sy het daar baie studies gedoen in die onderwys en met kinders en dis niemand anders as Dr. Esther Maloth nie. Welkom by ons vanaand. Hoe gaan Baie dit? dankie, dis 'n voorreg om hier te wees. Ja, dit is lekker om jou hier te hê. Baie Ek sê dankie. miskien kan jy vir die luisteraars net begin om te sê om 'n bietjie agtergrond van jouself te gee. Ja. Ja, ek het eers later in my lewe onderwys studeer. Ek het regtig eintlik 'n roeping gevoel om onderwys te studeer en met kinders te werk. En ek het van die begin af net een doel gehad en dit is om die beste onderwyseres te wees wat ek moontlik kan. En daarom het ek nie net by die gewone onderwysgraad gebly nie. Ek het besluit om verder te studeer en myself baie goed te kwalifiseer sodat ek 'n verskil kan maak in kinders se lewens. En saam met al die studies wat ek gedoen het, het ek ook baie gereis deur die wêreld, baie lande besoek en al die verskillende skoolkurrikulums, leerplanne na te kyk en ook daaruit te leer hoe doen ander lande dit, wat se sukses het hulle met hulle skool leerplanne en ja, so het kry mense wye prentjie en vandag kan 'n mens ek kan dit baie goed gebruik in my werk en my passie is natuurlik om kinders te help met leerprobleme. So ek het myself daarin ook gekwalifiseer en ook ek lees ook baie op, doen baie navorsing, ja, kinders te kan help. Die luisteraars, die dame wat Dr. Esther Maloth kan 6 tale praat. Dit het ek het op CV gesien. Noord-Sotho, Zulu, Duits, Russies en dan natuurlik Afrikaans en Engels. So, en sy is besig op die stadium om Frans aan te leer. So dis iemand wat my die kuns van leer ja, bemeester het en sy wil dit ook deel met ons en as ek dan as vandag wil ek graag een vraag vir myself beantwoord hê. Dis nou waarna in die ander onderhoud dan verwys is oor oogdominansie en die verband wat dit het toon met disleksie. Praat asseblief 'n bietjie met ons daaroor.
So, ja, dit is 'n baie interessante onderwerp. Elke persoon het 'n dominante hand waarmee ons skryf. Dan het ons ook 'n dominante been waarmee jy byvoorbeeld 'n bal skop of by 'n leer sou opklim, dan sal jy jou dominante been eers gebruik. Dan het ons elkeen 'n dominante oor. So die oor is tipies as jy byvoorbeeld by 'n radio wil hoor wat is aan, of die radio is sag, dan sal jy jou kop draai na jou dominante oor toe om te luister. As jy by 'n deur wil luister wat is aan die ander kant van die deur, sal jy jou dominante oor draai. En dan het ons elkeen ook 'n dominante oog. Nou dit beteken nie dis 'n oog wat beter kan sien nie. Dit beteken dis 'n oog wat die fokus doen. Dis die oog wat fokus. So ons almal weet dat die brein werk oorkruis met die liggaam. So jou linkerbrein werk met die regterkant van jou liggaam en die regterbrein werk met die linkerkant van jou liggaam. So as jy byvoorbeeld wat is 'n stroke in Afrikaans? Beroerte. As jy byvoorbeeld 'n beroerte sou kry in jou linkerkant van jou brein, dan sê jy aan die regterkant verlam, of aan die regterkant dan sê jy aan die linkerkant verlam. En so in die brein het ons ook areas wat te doen het met spesifieke aktiwiteite. Byvoorbeeld wiskunde is linksbo in die brein. Tale is linksonder in die brein. En al gebruik 'n mens ook ander dele van jou brein vir tale, is die hooftaalsentrum in die linker onderkant van die brein. So as die kind nou byvoorbeeld lees, en dit is 'n linker oogie dominansie, dan die linker oogie doen die fokus, en die linker oogie, nou kan ek ook nie op die woord kom nie, wat is tracking? Dis trekking. Ons meng ons taal Ek kan dit hierso. gebruik. Ja. Trekking is goed. Volg. So die linker oogie fokus en volg. Nou stuur die linker oogie al die boodskapies van wat hy lees en wat hy waarneem na die regterkant van die brein toe, maar die taalsentrum is nie aan die regterkant van die brein nie. So dit kom regs aan, dan moet dit oor die corpus callosum gaan na die linkerkant van die brein toe tot in die taalsentrum. En wanneer die brein dan reageer, stuur hy ook weer met dieselfde paadjie terug na die linker oogie toe. So word die hele proses vertraag en die kind word baie vinnig moeg, en dis ook nie vir die kind lekker om te lees nie, want dit vat te veel inspanning. As dit 'n regter oogie is, dominansie is, dan is dit baie makliker, want die boodskapies, die brein en die oogie kommunikeer direk met mekaar. So jou regter oogie lees, dit gaan direk na die linkerbrein toe, na die taalsentrum toe, en die taalsentrum kommunikeer terug. So dis baie gemakliker. Die kind verstaan makliker wat hy lees, die spoed is beter, alles is beter, en dis net daai oogdominansie wat die verskil maak. Dis fascinating. Nou kry ons kinders wat glad nie wil lees nie. Hulle het soos 'n mental blok teen lees, en die ouers probeer alles en die onderwysers probeer alles om die kindertjies te motiveer om te lees, en daar's net ietsie wat vassteek. En nou het ons gesien as ons daai linker oog, as ons dan nou toets vir die dominansie, daar's 'n klomp maniere hoe 'n mens kan toets. Die maklikste manier is om 'n
toilet rolletjie te gebruik of 'n pypie, dat die kind vir jou deur die toilet rolletjie moet kyk. En hulle bring outomaties die rolletjie na die dominante oog toe. Die hand speel nie 'n rol nie. Hulle sal, al is hulle regs en dis 'n linker oogie, dan sal hulle hom by die linker oogie sit, dan kyk hulle vir jou deur die rolletjie, dan kan jy dadelik sien dis 'n linker oog of 'n regter oogie. Party kinders sit hom in die middel tussen die twee oë. Dit beteken die dominansie is nog nie vasgestel nie, wat eintlik goed is, want dan kan jy dit regter oogie toe skuif. En dan kan jy ook vra hulle moet deur 'n sleutelgat loer van 'n deur. Hulle loer ook met die dominante oogie. En dan is daar die ander toetsie waar ons sny 'n blokkie in 'n papier en hou die papier hulle hou die papier met uitgestrekte hande voor hulle en fokus deur die blokkie op 'n item wat ver in die teenoorgestelde kant van die vertrek is. Dan moet hulle een oogie toemaak, dan moet hulle die ander oogie toemaak en een van die twee oogies hou die item in die blokkie en die ander oogie skuif hy uit. So die oogie wat die item in die blokkie hou, dis die dominante oogie en die oogie waar die item uitskuif, dit is nie die dominante oogie nie. So daar's verskillende toetsies wat 'n mens kan doen. Ek verduidelik dit alles in my boek. En dan kan ons daai, as dit 'n linker oogie is, kan ons daai oogie toemaak. So dis nou nogal baie interessant. Ek het nou die dag 'n kind by die skool, by die laerskool, kom toe nou met 'n oogklappie skool toe. En ek vra toe dadelik, hoekom dra hy 'n oogklappie? Toe sê hulle ook, die oogarts het gesê sy dominante oog moet verander, maar vir sport, nie vir lees. Hy is baie goed in cricket en hy bal met sy regterhand, maar sy linker oogie is dominant. So die hand en die oog werk nie saam nie. Toe wil hulle nou die dominansie verander na die regter oog toe, wat ook natuurlik sy lees gaan baat. Maar toe maak hulle sommer daai oogie toe vir 3 maande. Dit loop hy met daai oogklappie vir 3 maande. Dit is nie nodig nie. As ons die oogdominansie vir lees wil verander, dan moet die kinders so miskien 20 minute op 'n dag met 'n toe-oogie, linker oogie toe, 'n leeslesie doen. En van tussen 3 en 6 maande, dan het ons die oogdominansie verander, dan neem die regter oog oor. En van daar word lees dan baie makliker. Esther, dis verskriklik interessant. Ek het nog 'n vraag wat ek gaan vra, maar ons moet nou eers advertensie hou. So ons luister na een van jou liedjies wat jy gesê het jy baie van nou, dis Glorious deur One Voice Children's Choir. Is daar 'n spesifieke rede hoekom jy van die liedjie hou? Dis maar omdat veral met die koorgedeelte sê dit, dis soos 'n simfonie en elke een speel 'n rol. En saam maak ons die musiek. Alleen nie so goed soos wat ons dit saam kan doen nie. Luisteraars, geniet die liedjie en ons praat weer na die advertensiebreek. Welkom terug luisteraars hier by Eden FM se Ons sit koppe bymekaar en vanaand gesels ek en Hans met Natasha Eis en Esther. Esther, sy sit daar ver in Duitsland. En ons praat oor sy kwalifikasie of sy het daar opgestudeer. Is eintlik dokter Esther in leer gestremdhede of leer
wat noem ek dit nou, Natasha? Leerversteurings. Leerversteurings. Natasha, jy help my altyd so mooi reg. Is daar voor die breeketjie gepraat oor oogdominansie en dysleksie? Jy het so 'n bietjie begin verduidelik. Ek wil net gevra het so net om duidelik te maak wat ek nou verstaan het, dat as jy regshandig is, dit beteken nie jou regter oog gaan Nee, noodwendig die dominante oog wees nie. nee, dit kan enige kant wees. Ja. Ja. Maar daar is 'n definitiewe voordeel daarin wanneer die oog en die hand aan dieselfde kant dominant is, want ons sien ook in die skrifprobleme van kinders, is daar gewoonlik 'n hand en 'n oog wat nie aan dieselfde kant dominant is nie. Dan sukkel ons kinders ook om netjies te skryf en leesbaar te skryf. Ja. Ek ook net iets vra. Esther, dis vir my verskriklik interessant hierdie, want dit is, jy verduidelik dit so eenvoudig, dat ek dink enige iemand dit kan verstaan. En ek was so opgewonde toe ek dit hoor. Ek wil ook net weet, as mens die regstelling sou maak, is jonger seker dan beter, né? Definitief. Praat ons dan van graad R, van graad 1, met daai toetrede, of wat stel jy voor? Ja, definitief voor 9 jaar. Voor die 9 jaar, dis 'n vensterperiode waar elke kind tot en met 9 jaar is in 'n vensterperiode waar die kinders alles wat hulle doen baie makliker aanleer. So as 'n kind byvoorbeeld begin met sport, musiek, lees, enigiets wat hulle in die eerste 9 jaar aanleer, leer hulle met meer gemak aan as daarna. En as daar enige uitvalle is in leer, dan moet dit in hierdie eerste 9 jaar opgetel word en aangespreek word. Dan het ons die grootste kans om die kind te help om dit te oorkom of te verbeter soveel as wat dit moontlik is. So die eerste 9 jaar is baie belangrik en dit het ook te doen met breinontwikkeling. Ons teen 4-jarige ouderdom het ons al 90% van ons brein ontwikkel en daai laaste 10% ontwikkel ons tot by die ouderdom van 9. Daarna is die brein se ontwikkeling of die grootte van die brein kan nie meer verander nie. Ons kan basies dan net volmaak wat ons reeds het. So die groot krisis eintlik in die wêreld is dat ons nie spesialiste het in hierdie eerste 9 jaar in die skool nie. So in Duitsland byvoorbeeld word jou foundation of grondslagfase onderwyser kry die minste betaling van al die onderwysers in die stelsel en dit is eintlik verkeerd om. Jou grondslagfase moet jou spesialiste wees. Hulle lê die grondslag vir die hele res van die lewe vir die kind. Hulle moet elke moontlike probleem kan optel, kan identifiseer. Hulle moet kan weet wat om te doen om hierdie kinders te help, sodat die res van hulle skoolloopbaan glad kan verloop. Maar nou gebeur dit nie en dan het ons, as jy 'n kind verloor het in die grondslagfase, dan het jy groot probleme vir die res van sy skoolloopbaan. Ja, dit maak dan heeltemal sin, né? Hoe vroeër hoe beter. Ek wonder sommer nou net, Esther, of daar al of jy al 'n projek gehad het of 'n studie gehad het, want ek probeer altyd prakties dink. As mens hierdie inligting weet, is dit moontlik om dit binne klasverband dat 'n onderwyseres te doen? Het mense oogkundige nodig wat ook 'n hand moet gee of wat stel jy voor?
Jy het glad nie 'n oogkundige nodig nie. Die onderwysers en die ouers kan dit self doen, saamwerk en dis hoekom ek eintlik ook my boek geskryf het. Ek het elke moontlike probleem wat ons mee te doen kry in die grondslagfase, bespreek ek in my boek en ek sê presies hoe jy die probleem kan identifiseer. Byvoorbeeld, mense sê baie maklik dis ADHD, maar dit kan byvoorbeeld net 'n emosionele onintelligente kind wees. Dit kan wees as gevolg van swak parenting. Wat is parenting? Ouerskapstyl, ja. Dit kan wees as gevolg van swak ouerskapstyl. Dit kan wees as gevolg van te veel skermtyd. Dit kan wees as gevolg van sensoriese probleme. Dit is nie noodwendig ADHD nie, maar die maklikste is om te sê dis ADHD. Dysleksie is iets heeltemal anders as 'n gewone 'n lees- en spellingprobleem en ek verduidelik ook presies wat is die verskil en hoe kan jy identifiseer, is dit eintlik dysleksie of is dit net 'n gewone lees- en spellingprobleem? En dan sê ek ook elke moontlike strategie wat jy kan toepas om die kind te help. Dit help nie ons weet van al die probleme, maar ons weet nie wat om te doen om die kinders te help nie. So, ek het 30 hoofstukke in my boek. Ek spreek Jy moet ook vir die luisteraars sê wat is Ja. die boek se naam? Waar kan ons hom koop? Ja, in my boek het verskriklik baie werk gevat. En die naam van die boek is A Complete Guide to Identify and Support Children with Learning Barriers. En ja, en dan sit ek al my temas is ook daarin. Ek spreek 30 leerprobleme aan en presies hoe 'n mens elke probleem identifiseer en wat jy kan doen om die kinders te help. Jy het glad nie nodig om baie geld uit te gee nie. Dis maklike intervensies wat jy in die klas kan gebruik. Maklike oplossings en goed wat beskikbaar is, ja, wat 'n verskil kan maak. En hierdie boek is dan nou beskikbaar nie net vir professionele mense nie, maar vir ouers by die huis. Hulle kan dit koop. Onderwysers kan dit koop. Enige persoon kan dit koop. Ja, skus, ek praat ook baie oor die voorskoolse kind. En ek praat ook oor eetgewoontes en natuurlik skermtyd is 'n groot ding. Ek praat ook oor genoeg slaap, 'n gesonde lewenstyl. Ons sien maar dit is 'n probleem in die klas. Kindertjies raak aan die slaap of hulle is moeg. Hulle kry nie gesonde kos in vir skool nie. Hulle kom ook met spanning van die huis af. Daar's spanning in die huis, daar's spanning in die omgewing. So al hierdie goed speel 'n rol en beïnvloed hoe die kinders leer en natuurlik hulle akademiese ja, wat hulle bereik in die akademies. Alles speel 'n rol en ek praat oor alles in my boek ook. Esther, ek het nou nog 'n vraag. Ek gee nie die ander twee kans om vrae vandag te vra nie. Dis reg. Maar wil jy nie net 'n bietjie praat? Ek dink ek het 'n kleintjie dood aan oor screen time, oor die tyd wat kinders op die skerm. Ek dink Natasha, ons het al daaroor gepraat op die radio, en ons het al met ander mense gepraat, maar dis 'n boodskap wat ek dink wat definitief weer moet uitgaan. Hoeveel skermtyd as 'n kind spesifieke ouderdom is, hoeveel skermtyd, wanneer moet die foon afgesit word, wanneer moet die rekenaar afgesit word? Ja, kyk,
Ons het nou die skerms as deel van tegnologie. Dis deel van ons samelewing. Daar is geen manier hoe ons van dit gaan ontslaa raak nie. Die beste is om die beste moontlike manier te vind hoe om dit te hanteer. Navorsing sê tot en met 2-jarige ouderdom mag kinders glad nie op skerms of selfone wees nie, glad nie. En dan van 2 jaar tot 4 jaar, net 20 minute op 'n dag. En daarna word dit so met elke jaar so 5 minute langer, wat die kinders ouer word. Maar die groot probleem is, die skerms, die programmetjies, die films, die alles wat die kinders kyk, die speletjies, is baie vinnig. Dis exciting, dis vol kleur, klank, geluide, musiek, en alles gebeur vinnig. So dit hou die kind se konsentrasie. Dan kom die kind in die klas en die juffrou staan voor in die klas en moet nou 'n les aanbied. Sy praat nie interessant genoeg nie. Daar's nie musiek en agtergrond en geluide wat die les interessant maak nie. Dis te stadig. En nou verloor sy die kinders binne 'n paar minute, want hulle wil aksie sien. En nou sien hulle net 'n onderwyseres wat stil staan en praat. Dis nie genoeg om hulle konsentrasie te hou nie. En dit is ons grootste probleem. Ek is natuurlik sê ek ook as die kinders opvoedkundige programme kyk, opvoedkundige speletjies speel, daar's oulike speletjies, selfs leesprogramme. Sudoku, daar's allerlei oulike goedjies wat die kinders wel op die skerms kan doen. Ek sou sê dit is nie so erg nie, maar dit is die aksie op die skerms waarmee ek die grootste probleem vind. Die aksie in video's, selfs op die sosiale platforms, soos TikTok en die verskillende platforms, dit alles is vinnig, dis 'n paar minute, dis interessant, dit hou die aandag en hulle gaan deur van die een ding na die volgende. En dan is die klasse, 'n onderrig in die klas is nie goed genoeg meer nie. Ek het ook gelees van die kwessie van dat die skerm naby aan jou is, jou oë beweeg nie genoeg rond nie en dat daai motoriese ontwikkeling word ingeperk. Ja, dit word definitief ingeperk, definitief. Maar ongelukkig gebruik ons ouers die skerms as babysitters vir hulle kinders, ongelukkig. Ek wag nou die dag vir my dogter by die gimnastiek en toe's daar 'n ma wat sit met 'n seker 2 jaar oue dogtertjie. Die dogtertjie sit en kyk iets op die ma se selfoon en toe gaan die battery dood. Toe skree daai kind dat jy nie kan glo nie. En die ma is toe so paniekerig, sy vra toe oral, bied 'n selfoon, bied vir my 'n selfoon, my kind moet nou dadelik verder op die selfoon kyk, anders gaan ek dit nie kan uithou nie. Toe moet sy nou by vreemde mense 'n selfoon leen, net om haar kind weer te kan bedaar. Daai is 'n groot rooi vlag as jy 'n skerm wegvat by jou kind en jou kind gooi 'n tantrum of skree of raak kwaad. Dit is die grootste rooi vlag. In Korea het hulle sulke kampe of hulle het wat sê regte woord? Hulle het sulke detox kampe. Hulle stuur die kindertjies vir 3 weke. Hulle doen hulle skool, maar hulle gaan vir 3 weke geen selfone, geen iPads, geen computers, niks. Hulle
mag op geen van die skerms wees nie vir 3 weke, dan doen hulle 'n breinscan voor die tyd en 'n breinscan na die tyd en dan wys dit vir jou hoe die brein herstel in daai 3 weke. So dit is die goeie nuus. Die skade wat gedoen word kan weer herstel deur absoluut die skerps weg te vat vir 'n tyd. Ek doen dit ook met my jongste dogtertjie. Ek sê ook nou vir die volgende 2 weke geen skermtyd nie. En sy weet nou al. En sy stem 100% met my saam. Sy het dit nodig. So dit is baie goed vir die kinders deur sulke tye te gaan. Esther, ons tyd vlieg absoluut. Dis nou amper soos 'n TikTok video waarmee ons besig is vandag. Soos 'n tyd, ons moet nou alweer advertensie toe gaan. Luister sien ons luister na een van Natasha se liedjies deur Goliath Smith and Tell. En Natasha, miskien kan jy net so 'n bietjie sê iets van hierdie liedjie. Ag, dis net sommer 'n lekker liedjie. Dit laat my so lekker voel en ons het by die departement 'n bewusmaking oor mental health en die tema is Move More for Mental Health. Dis mos nou die 10de Oktober is dit mos nou die wêreldwye dag. En dis nou ons liedjie waarop die kinders vir ons gaan dans. So ons speel hom al die hele week. Hy bly in my kop en toe julle vra vir 'n liedjie toe dink ek aan hom. En dis sommer net 'n goed liedjie ook met 'n pragtige boodskap. So luisteraars, daar het julle dit. Ek hoop die kinders wat nou nog wakker is, maar julle moet eintlik al slaap, is al na 8. Maar geniet dit en dans saam op Goliath van Smith and Tell. En ons sien julle weer na die advertensie. Welkom terug luisteraars hier by Eden FM en ons sit koppe by mekaar. Ek en Hans het vanaand vir Natasha en vir Esther Maloth genooi. Esther sit daar in Duitsland en ons praat eintlik oor haar boek, oor 'n week of 2 vrygestel gaan word, wat julle op Takealot kan kry of by julle naaste boekverskaffer. En die boek se naam is A Complete Guide to Identify and Support Children with Learning Barriers. Nou, onthou as julle nog gemis het, ons gaan hierdie opname gaan ons natuurlik sit op ons webwerf by Klein Karoo Connect en dan kan julle hierdie videoetjie weer sien en julle kan natuurlik luister na hierdie gesprek. Voordat ek nou verder gaan, ek wil net van Natasha, vroeër het jy gepraat oor die vaslegging van kinders, jy weet dat in die grondslagfase en in Duitsland kom jy agter dat dit nie goed genoeg gedoen word. En ek wil net vra Natasha, voel jy in Suid-Afrika dat ons sit met dieselfde tipe probleem? Ja, ek dink ons sit maar met dieselfde uitdagings. Ek het nogal vanoggend met ons kurrikulumadviseur gepraat want hulle is nou ons kenners met die grondslagfase. En ons gesels gereeld oor lees, né, want dit bly maar 'n baie groot uitdaging. En ek weet ons het van 2020 af, ek weet nie of dit landwyd is en of dit nou net in die Weskaap is nie, maar word daar weer 'n klankebenadering gevolg. Ek het sommer vir haar gevra, hoe gaan dit nou? Wat sien hulle? Wat ervaar hulle? En een van die goed wat sy toe noem, en dis wat ons ook optel as ons met kinders werk, is dat hulle en ek dink mens kan die sosio-ekonomiese toestande van ons land ook deels verantwoordelik hou hiervoor, maar as ons kinders in die skole of in die stelsel inkom, is hulle taal en woordeskat arm. Ek weet nie hoe om dit anders te verduidelik nie. En sy sê wat hulle waarneem, want dit was nou by die graad 1 en 2's uitgerol, volgende jaar word die graad 3's ook daarbey betrek, maar dat hulle wel probleme het om daai woordeskatgaping te oorbrug. Hulle sê hulle wat hulle waarneem, die kinders begin mooi aanklank vind en hulle begin lees, maar hulle verstaan nie wat hulle lees nie, want die woordeskat wat tot hulle beskikking is nie altyd so groot nie. So ek het nogal gewonder of Esther dalk vir ons 'n paar wenke kan gee, wat ons kan doen om hierdie groot gaping te oorbrug
en wie almal 'n rol hier kan speel. Ek dink mos maar altyd is nie net die skool nie, dis die gemeenskap en dis die ouers en ek weet ons spraakterapeute is gewoonlik so oulik met hierdie taal en woordeskat ontwikkeling, maar miskien Esther, kan jy vir ons ook 'n paar van jou idees en wenke gee? Ja, definitief, dit begin by die huis. Ek blameer die ouers vir baie van hierdie probleme, want hulle is nie betrokke by hulle kinders nie. Wat baie goed werk is as die ouer 'n kind voor skool al bewus kan maak van die klankies in woorde. Soos byvoorbeeld, as jy nou jou kind bad, dan sit jy langs die bad en gesels met jou kind en vra vir jou kind, wat is die eerste lettertjie wat jy hoor in kat? Of die eerste klankie? Wat is die laaste klankie wat jy hoor? Wat is die middelklankie? Of as 'n mens ry in die kar, kan jy so met hulle bewus maak van letters en klanke en woorde. Rymwoorde, hoeveel woordjies hoor jy in hierdie sin? So dit is eintlik 'n bewuswording wat moet begin by die huise. Maar ons ouers is baie besig, hulle werk, hulle het min tyd vir hulle kinders en die skerms vat baie van daai tyd oor. So eintlik moet 'n mens begin deur die ouers op te lei. Workshops te hou waar mens met die ouers praat en vir hulle allerlei idees gee hoe hulle kinders kan bewus maak van die basiese letters, woorde, sinne, sodat as die kind by die skool kom, daai kind alreeds 'n bewuswording het. Dis 'n groot probleem. Jy kry in een klas kinders met 'n uitstekende woordeskat en dan kry jy kinders met 'n baie beperkte woordeskat. En nou moet 'n mens die balans vind tussen hierdie twee uiterstes en klas gee. Dit is 'n groot uitdaging vir 'n onderwyseres. En elke kind is op sy eie vlak. Dis 'n baie groot uitdaging. Boeke is natuurlik wel seker ook duur vir party ouers, maar elke huis moet boeke aanskaf. Kinders moet kan lees en prentjies kyk van 'n baie jong ouderdom af. En natuurlik ouers wat vir hulle kinders stories lees. Dit is ook iets wat ongelukkig verdwyn. Dit is nie meer baie ouers wat dit doen nie, maar daai goeie gewoontes moet ons kan behou. En ouers moet dit kan toepas. Ja, die jonger ouers moet geleer word. Weet jy, Esther, ek dink dat ek lyk soms as ek 'n kind het wat ek behandel, lei ek 'n storie van die internet af. Ja. 'n kinderstorie van die kinderstories het prentjies by, so dit kan toeganklik wees om 'n storie af te lei. Ja. Dink ek nou net. Hans, het jy 'n vraag gehad? Ek dink dit is 'n aspek rondom die kinderhuis, die huis waar die kind groot word, maar ek dink Suid-Afrika, ons het soveel maatskaplike uitdagings met ouers wat sukkel om te survive, dat hierdie in terme van Maslow se hiërargie van behoeftes, die gereed kry, skool gereed kry, is eintlik net nie op die horison nie, maar ek sien daar is 'n verpligte graad R wat inkom. Natasha, jy is dalk meer op die hoogte daarvan, maar dit behoort te verskil te maak. Ja, ek dink tog mens sien 'n groot verskil tussen kinders wat wel in 'n graad R was met ontwikkeling. En ek dink, ja, Esther, jy het nou so die basiese goed aangeraak en dis wat ons heeltyd preek ook, né? Ons het nou regtig, ons doen nogal moeite om by ons graad R ouers uit te kom. En om hulle bewus te maak van hoe kan hulle stimuleer met dit wat rondom hulle is, né? Ongelukkig is dit mos nou nie al die ouers wat mens bereik nie, maar
maar ons probeer en ek weet dis moeilik in 'n klas as die kindertjies klaar in die klas is en dis maar 'n vol kurrikulum wat gevolg moet word. Maar dit voel vir my dis soos die basis, né, om daai woordeskat want ons kinders, joh, hulle taal is daar's groot agterstande met dit. En ja, ek stem saam Hans, ons het groot uitdagings, maatskaplike uitdagings en dit speel 'n rol, maar dit hoef ook nie geld te kos om te gee vir jou kind en betrokke te wees en net die basiese goed te doen, né? Te speel en te gesels en te stimuleer en te tel. Ja, so dit begin by die ouerhuis. Ek stem heeltemal saam met dit. Ek skryf ook in my boek ek noem al die verskillende mylpale wat die kind moet bereik teen watter ouderdom, veral met taal en lees. En ek noem ook dat as 'n kind op hierdie ouderdom nie is waar hy moet wees met hierdie verskillende goed nie, wat moet die ouers dan doen om die kinders te help? So, my boek is baie prakties en ek gee altyd weer idees wat hulle kan doen. En ek dink dit is baie goed as die ouers ook deel is van die hele proses en ook dadelik kan 'n probleem kan identifiseer en dit kan begin aanspreek. Esther, ek sien een van jou hoofstukke in jou boek gaan oor handskrif. Ja. Wil jy so so 'n bietjie daaroor praat, want nie al die dokters skryf lelik van die begin af nie. Hulle leer eers later. Ja, 'n letterformasie is baie belangrik. Ek het ook altyd myself gevra, hoekom is dit so belangrik dat die kind hierdie lettertjie presies hier moet begin en hierdie spesifieke paadjie moet volg om die lettertjie te voltooi? Hoekom is dit so belangrik? Maar al die begin en einde van elke letter is gebaseer op vinnig en akkuraat. So later wanneer die kinders ouer word, dan is hierdie letterformasie baie belangrik vir spoed. As die kind die lettertjies op enige ander manier maak, dan kan dit die spoed afbring van skryf en in die hoër klasse moet die kinders so baie en so vinnig kan skryf. So dis hoekom letterformasie baie belangrik is by die grondslagfase. En jy kry die snaakste goed. Ek het nou al kinders gesien wat op die snaakste maniere hulle potlode en penne vashou en op die snaakste maniere die lettertjies vorm. Een of ander tyd later gaan daai ding hulle inhaal. Ongelukkig. So dis baie belangrik dat die ouers en die onderwysers moet let op letterformasie sodat die kind later dit kan gebruik wanneer dit nodig is, dit regtig nodig is om vinnig te skryf. En handskrif natuurlik, het weer te doen met die oog en die hand dominansie. Daar kan ons ook as 'n kind regtig nie leesbaar kan skryf nie, ook die dominansie van die oog verander om by die hand te pas. Dis interessant. Jy kan nie die hand dominansie verander nie. Daar is kulture wat geglo het 'n mens moet handdominansie verander en van die ouer mense het dit gedoen. Kinders wat links begin skryf het is geforseer om reg te skryf, regs. Maar navorsing wys dis nie goed om handdominansie te verander tensy jy nou byvoorbeeld in 'n ongeluk is en jou arm nie meer kan gebruik nie, maar onder normale omstandighede met 'n mens nie, maar oogdominansie kan mens baie vinnig verander, maklik verander. Ek het nog iets te sê met lees. Die onderwysers hou ook nie daarvan as die kinders met die vingers volg soos wat hulle lees nie. En dit is eintlik baie verkeerd. Die kindertjies mag met hulle vingers volg.
Solank hulle nie vir die vinger kyk nie, maar solank hulle op die woorde kyk en lees, maar daai vinger, die oog volg natuurlik beweging. So as daar beweging is, dan help dit die oog. So daai vingertjie wat afbeweeg teen die lyntjie af wat die kind lees is baie goed. Ek het al gesien kinders wat met hulle vingertjies volg, wat mooi lees en dan sê die juffrou vat weg jou vinger, dan sukkel hulle om te lees. Ek moedig die kinders aan, gebruik julle vingers as julle dit nodig het om te lees. Dis dieselfde by wiskunde. Die onderwyser sê jy mag nie op jou vingers tel nie. Navorsing wys die kind wat op sy vingers tel, het 'n baie beter begrip van die nommers, want daai sensoriese input wat die kind kry deur die vingers te gebruik, is baie goed vir die kinders. So daai is 2 baie belangrike punte dat die kinders hulle vingers mag gebruik. Esther, ek sien definitief uit om jou boek te koop en te lees. Ek maak 'n prentjie op in my kop dat dit 'n maklike leesstuk gaan wees en dat daar baie praktiese goed is wat ons kan leer daaruit. Ons tyd hardloop so vinnig uit vanaand met ons. Voordat ons tot sien sê en voordat Esther haar laaste woorde sê, Hans en Natasha, is daar nog ietsiekie wat julle wil byvoeg, wat julle wil sê, wat julle vir die luisteraars wil sê? Ek wil maar net sê, ek sien uit soos die luisteraars om hierdie boek te bekom en ek dink dit gaan so nuttig wees vir onderwysers en vir ouers en vir ons almal, né? En Esther, baie dankie vir al die moeite. Ek kan hoor jou hart is hierin, dat jy vir ons so mooi iets saam gaan sit het en ek hoop regtig jy kom Suid-Afrika toe terug, hoor. Dat ons werkswinkels hier kan hou en lekker goed kan doen en almal kan help en leer. Dankie, baie dankie. Ons IEB skole in Suid-Afrika is van die top skole in die wêreld. Ons IEB leerplan vergelyk beter as ons IB, International Schools in Europe. Ons het 'n beter kurrikulum as die Cambridge. Ons IEB skole is top in die wêreld. En 'n mens hoor dit nie, jy lees nie daarvan nie. Dit is my doel om vir die wêreld te wys hoe goed is Suid-Afrika se IEB skole. Ons probleem lê in ons staatsskole en ek wens eintlik met die sistemiese assessering wanneer hulle die kinders toets vir lees, dat ons een keer Suid-Afrika se privaat skole apart kan toets en kyk waar lê ons in die wêreld in vergelyking met die res van die wêreld, want ek vermoed ons privaat skole in Suid-Afrika lê in die top 10 van die hele wêreld. Ons doen definitief iets reg in Suid-Afrika en ek hoop ons kan IEB nog verder bevorder. En natuurlik die ISASA skole. Die ISASA skole word gemonitor. Hulle standaard. Alles word gemonitor wat baie en die kwaliteit van onderwys. Dis baie goed en dit is wat nodig is. So 'n groep wat verantwoordelikheid neem vir die kwaliteit. Ons ISASA skole is tops en die hoof van ISASA gaan ook my boek in die skole inbring. Maar ons onderwys is minister van onderwys en die staatsskole, daar lê 'n groot probleem. Esther, kan jy net, ons het soos 'n halwe minuut oor, wat is 'n ISASA skool? Ek en dan wonder nog. ISASA, dis die Independent Schools of South Africa Association. Okay. Esther, ek dink ons kan nog 3 ure gesels met jou,
Maar ons moet groet. Dit was fantasties om met jou te gesels en Baie. van jou af te leer. En luisteraars, gaan uit en gaan koop hierdie boek van Esther en ek is seker dan kan jy hulle in kontak ook kom met jou. Esther, baie dankie dat jy vanaand saam met ons hier was op ons koppe by mekaar. Ons luister na die laaste liedjie. Dis Hans se liedjie Die Kind deur Piet Botha. Hans, en volgende week gesels ek en jy weer verder. Sit ons weer koppe by mekaar. Goeienaand luisteraars. Totsiens. Bye bye.